Welkom terug en vandag is ons by les 41 en het sê, God gaan met my, waar ek ook al gaan. Vandag se idee sal uiteindelik die gevoel van eensaamheid en verlatenheid wat alle gescheidenes ervaar, volledig oorwin. Depressie is 'n onvermydelike gevolg van skeiding, so ook angs, bekommernis, 'n diep gevoel van hulpeloosheid, ellende, lyding en intense vrees vir verlies. Die geskeidenes het baie geneesmiddels uitgevind vir wat hulle glo die kwale van die wêreld is. Maar die een ding wat hulle nie doen nie, is om die werklikheid van die probleem te bevraagteken. En aangesien die probleem nie werklik is nie, kan geen geneesmiddel help vir die gevolge daarvan nie. Vandag se idee het die krag om al hierdie dwaasheid vir altyd te beëindig. En dwaasheid is dit inderdaad, ondanks die ernstige en tragiese vorms wat dit kan aanneem. Diep in jou is alles wat volmaak is, gereed om deur jou na die wêreld uitgestraal te word. Dit sal alle smart en pyn en vrees en verlies genees. Want dit sal die geestesdenke genees wat gedink het dat hierdie dinge werklik was en gelei het as gevolg van sy trou daaraan. Jy kan nooit van jou volmaakte heiligheid ontneem word nie, want die bron daarvan gaan waar jy ook al gaan. Jy kan nooit ly nie, want die bron van alle vreugde gaan met jou waar jy ook al gaan. Jy kan nooit alleen wees nie, want die bron van alle lewe gaan met jou waar jy ook al gaan. Niks kan die vrede van jou geestesdenke versteur nie, want God gaan met jou waar jy ook al gaan. Ons begryp dat jy dit nie alles glo nie. Hoe kan jy, wanneer die waarheid diep in jou weggesteek is, onder 'n swaar wolk van waansinnige gedagtes, dig en verhullend, maar nogtans allens verteenwoordig wat jy sien? Vandag sal ons ons eerste egte poging aanwend om by hierdie donker en swaar wolk verby te kom en deur dit na die lig daarachter te gaan. Daar sal vandag net een lang oefenperiode wees. Sit in die oggend, indien moontlik sodra jy opstaan, stil vir so 3 of 5 minute met jou oë toe. Herhaal vandag se idee baie stadig aan die begin van die oefenperiode. Doen daarna geen moeite om aan enigiets te dink nie. Probeer in plaas daarvan om 'n gevoel van inkeer tot jouself te kry, verby al die nuttelose gedagtes van die wêreld. Probeer om jou eie geestesdenke baie diep binne te gaan en dit skoon en vry te hou van enige gedagtes wat jou aandag mag aflei. Jy kan die idee van tyd tot tyd herhaal as jy dit nuttig vind, maar probeer bovenal om na binne af te sink, weg van die wêreld en al die dwaase gedagtes daarvan. Jy probeer verder reik as al hierdie dinge. Jy probeer om alles skyn agter te laat en al nader te kom aan die werklikheid. Dit is heeltemal moontlik om God te bereik. Dit is in werklikheid baie maklik, want dit is die natuurlikste ding ter wêreld. Jy kan self sê dat dit die enigste natuurlike ding is in die wêreld. Die pad sal vir jou oopgaan as jy glo dat dit moontlik is. Hierdie oefening kan verbuisterende resultate oplewer, selfs al met die eerste poging, en is vroeër of later altyd suksesvol. Op die fyner besonderhede van hierdie oefeninge sal daar na gelang van vordering ingegaan word. Maar dit sal nooit heeltemal misluk nie, en onmiddellik sukses is moontlik. Gebruik vandag se idee dikwels deur die dag, deur dit stadig te herhaal, verkieslik met geslote oë. Dink aan wat jy sê en wat die woorde beteken. Konsentreer op die heiligheid wat hulle oor jou impliseer. Op die altyd aanwesige kameraadskap wat jou deel is, op die volledige beskerming wat jou omring. Jy kan inderdaad bekostig om te lag oor vreesgedagtes, wanneer jy onthou dat God met jou gaan, waar jy ook al gaan. Dankie dat jy hier is. Onthou om die les te oefen. Vergewe, sien anders, leef in lig.